As u daardie gebed gebid het, dan wil ek u aanmoedig om die Here met jou hele hart te dien. Onthou, jou hemelse Vader gaan jou nie verwyd nie, hy gaan jou nie wegstoot nie. Hy wil jou daar onder sy arm en in sy huis hê. Wel, kom ons gaan voort met ons Bybelstudie hier, en die Bybel sê vir ons, dat hy tot homself gekom het en gesê het, in vers 17, en hy het tot homself gekom en gesê, hoe baie huurlinge van my Vader het oorvloed en brood, en ek vergaan van honger. Jy sien, my vriend, baie keer dink ons dat as ons in die huis van die Vader is, gaan ons nog vergaan van honger, vergaan van finansiële probleme, vergaan met siekte. Jy weet, die kerk het ongelukkig soveel maal die heidense praktyke in die kerk ingebring. Een van hulle is die geloof dat ons in armoede moet wandel. En dit is eintlik 'n heidense praktyk, maar as u na die woord van God kyk, halleluja, sal u sien dat die Bybel sê, die huurlinge van my Vader het oorvloed van brood. My vriende, as die huurlinge oorvloed van brood het, hoeveel te meer sal die kinders van die Here oorvloed van brood, melk, heuning, silwer en goud, gesondheid en geluk in hulle lewens hê. Die Bybel sê in vers 18, en ek sal opstaan en na my Vader gaan, en ek sal vir hom sê, Vader, ek het gesondig teen die hemel en voor u. My vriend, wil u lewe verbeter? Die eerste ding wat u moet doen is, as u wil weet waarheen u gaan, moet u weet waar u is. En u moet erken waar u is. U en ek, sonder Christus, is sondaars. Die Bybel sê, hy het dit erken, hy het dit bely. 1 Johannes 1 vers 9 sê, as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Wat 'n wonderlike skrif. En die Bybel sê, hierdie man het hom bekeer deur eerstens te bely dat hy gesondig het voor die hemel en voor sy Vader. En ek is nie meer werd om u seun genoem te word nie. Maak my soos een van u huurlinge. Vers 20, en hy het opgestaan en na sy Vader gegaan. Jy sien, hy het nie net daar gesit en bid nie, hy het iets gedoen oor sy situasie. Hy het gebid, en toe hy klaar gebid het, toe sê hy, nou laat ons opstaan, en laat ek teruggaan na my Vader toe gaan. Hy het na sy Vader toe kom in skaamte, maar kyk wat die Bybel sê, en toe hy nog ver was, het sy Vader hom gesien, en innig jammer vir hom gevoel, en gehardloop om hom te omhels, en hartlik gesoen, en ek wil net vir u graag 'n paar goedjies hier sê, wat vir my so kosbaar, so wonderlik is. Ek wil graag hê, u moet sien wat die progressiewe dade van die Vader. Eerstens sê die Bybel, die Vader het hom gesien. U sien, terwyl hy nog ver weg was, het die Vader hom gesien. Liewe vriend, u voel miskien ver van u Vader vandag, maar ek wil vir u sê, dat die Bybel vir ons sê, in die boek van Matteus, ek glo is hoofstuk 7, en in Lukas, ek glo is hoofstuk 6, sê die Bybel vir ons, dat julle hemelse Vader sien u, hy weet wat u nodig het. In ander plekke sien die Vader, selfs wanneer u 'n haar van u hoof verloor, weet die Vader daarvan. Miskien voel u ver van u hemelse Vader vandag, maar my dierbare vriend, my Vader sien u van 'n ver area af. Hy sien u en hy weet waar u is en wat u deurgaan. Weet u waarom weet u waarom hy u sien? Is omdat hy u sien omdat hy uitkyk. Hy kyk uit om jou terugkoms te verwelkom. Tweedens sê die Bybel hier vir ons, nie net het hom gesien nie, maar hy het innig jammer vir hom gevoel.
Engelse Bybel, he had compassion on him. Hy het 'n diepe moedigheid gehad, 'n baarmoedigheid, dink ek is die woord, en daar was 'n intens hartsverlange en 'n liefde wat hy vir sy vader gesien het. Luister my vriend, die God wat ons dien is nie 'n ver af God wat nie vir ons omgee nie. Die God wat ons dien sien ons van ver af, en tweedens, hy het 'n dierbare erbarming, ek dink dis die woord, 'n erbarming in sy hart, en hy het 'n hartsverlange en 'n liefde vir u. Wel, kom ons kyk wat die derde progressiewe daad is wat die Vader gedoen het. Die Bybel sê, hy het na hom toe gehardloop. Hierdie ou Vader het sy seun gesien, en in steede van sê, bly weg van my af, jou sondige, stinkende seun wat my so teleurgestel het, nee, die Bybel sê, hy het gehardloop. Dit is my so pragtig, dat die Vader na hom toe gehardloop het, en laat ek vir u sê, my liewe vriend, miskien is u ver van u God op hierdie oomblik, maar ek wil vir u sê, jou Vader hardloop na u toe vandag. Hy sien jou, hy weet van jou, en hy ken jou gebede, en hy ken jou probleme, en hy hardloop na u toe vandag, en roep u tot bekering. Wel, dan sê die Bybel vir ons vierdens, hy het omhels. Die omhelsing spreek vir my oor die versoening, die reconciliasie, wat tussen die Vader en die Seun gebeur het. Jy sien my vriend, jou Vader, staan met sy arms oop na u toe, en sê, kom my seun, kom my dogter, en hy wil u omhels. In God is daar nie 'n verre weg verhouding nie. God is 'n God van reconciliasie, van versoening, wat jou wil omhels. Maar nie net dit nie, vyfdens sê die Bybel, en hy het hom gesoen, hartlik gesoen. Dit spreek vir my oor intimiteit. Die Vader het 'n intieme verhouding. Die Vader wil u omhels, u soen. Die ander dag toe ek van 'n preek trip af terugkom, en ek het getravel, sien ek my seun hardloop na my toe. Jy weet, dit is so wonderlik. Ek sien hom sommer nou ook 'n video wat ek een keer geneem het van my dogtertjie wat na my hardloop. Dit is so pragtig. Jy wil net jou dogtertjie, jou seentjie net omhels en soen. Dat dis wat ons Vader wil doen. Wel, kom ons gaan verder. Die Bybel sê vir ons, ek gaan nie vers 21 nou lees nie, ek wil vir jy sê wat die Vader sê in vers 22, en die Vader sê vir sy diensknegte, in ons geval is dit die engele, bring die beste kleed en trek dit vir hom aan. Weet jy wat daar die kleed beteken? As ons lees in die boek van Lukas 24 vers 49, lees ons dat die Bybel sê, bly in Jerusalem tot julle aangedoen is met krag uit die hemele. Nou daardie woord aangedoen is die Griekse woord enduo, waarvan ons die Engelse woord endue kry, maar dit beteken iets dieper dan dit. Dit beteken eintlik om beklee te wees met krag. So die Bybel sê dat die God wat ons dien, ons sal beklee met krag uit die hemele. En toe die Bybel vir ons sê dat die seun sy vader vir hom gesê het, kom ons sit die beste kleed en trek dit vir hom aan, het die vader gesê, kom ons beklee hom met krag. Miskien is u vandag sonder genade, miskien is u vandag sonder hoop, miskien is u vandag sonder is u sommer baie ongelukkig en swak. Al is ons nog swak en blind, en nogtans noem hy ons sy kind. Jy sien, die Vader wil jy beklee met krag, en nie net is dit krag nie, maar jy weet, 'n kleed spreek ook van koninklikheid. Het jy geweet dat jy 'n koningskind is, wanneer jy hart aan die Here gee? Openbaring 1 vers 5 en 6 sê, ons is priesters en konings, so die Here wil jy beklee met koninklikheid. Hy wil u daai koninklike kleed aansit.